Goeiedag vriende. Welkom by hierdie volgende lesing uit die boek Markus waarheen ons bietjie gaan studeer in die laaste paar verse van Markus 12. Die vorige tekste waarna ons gekyk het, was gelaai met konflik tussen Jesus en die geestelike leiers van sy tyd. Markus laai die eenstrik vraag op die volgende om te wys hoe sleg die verhouding tussen Jesus en die onderskeie geestelike groepe was. Maar elke keer het Jesus vir hulle 'n antwoord reg wat die tafels omdraai en hulle uiteindelik stelselmatig ontbloot vir hulle koue en skynheilige godsdiens. In die laaste gedeelte van Markus 12 voeg hy drie uitdagings in wat direk of indirek aan die geestelike leiers gestel word. Hulle het nou hulle beurt gehad om Jesus van alle kante af te peper en om te probeer vastrek met vrae. Maar nou kom hy self met hierdie drie uitdagings: 'n teologiese uitdaging, 'n morele uitdaging en 'n geestelike uitdaging. Maar voor ons daarna kyk, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u woord lig en waarheid vir ons bring in ons lewe. En as ons daaruit gaan studeer nou, vra ons dat u dit vir ons helder sal maak, dat ons dit sal verstaan. In Jesus se naam. Amen. In die eerste uitdaging daag Jesus die skrifgeleerdes direk Hy sê vir hulle Terwyl Jesus in die tempel leer, antwoord hy en sê: Hoe sê die skrifgeleerdes dat die Christus die seun van Dawid is? Want Dawid self het deur die Heilige Gees gesê: Die Here het tot my Here gespreek: Sit aan my regterhand, totdat ek u vyande gemaak het 'n voetbank van u voete. Dawid self noem hom dus Here. Waarvandaan is hy dan sy seun? En die grootmenigte het graag na hom geluister. Die skrifgeleerdes het geglo dat die Christus, onthou nou Christus in Grieks of Messias in Hebreëus beteken die gesalfde een, dat die Messias of die Christus uit die stamboom van Dawid sou kom. Hulle het dus na die koms van die seun van Dawid verwys en dit verwag. Maar dan gaan Jesus verder. Hy sê tog noem Dawid hierdie gesalfde een sy Here in Psalm 110 vers 1. Psalm 110 het vir die Jode bekend gestaan as die groot messianiese Psalm. Natuurlik het die gedagte van God self wat die Messias sou wees, nie in die Jode se teologiese raamwerk ingepas nie. Hulle het aan die Messias gedink as 'n mens wat deur God gestuur sou word. Nog minder het die idee van 'n drie-enige God, 'n multiperson-godheid vir hulle sin gemaak. Jesus se vraag was dis 'n baie moeilike teologiese kwelpunt vir die skrifgeleerdes. Die Christus, die Messias, kon slegs deur die menswording van God, beide die seun van Dawid en die Here van Dawid wees. 'n Gebeurtenis wat Markus konstant voorhou as iets wat vervul is in Jesus Christus, is hierdie menswording van God. Vier keer verwys hy na Jesus as die seun van God en 14 keer as die seun van die mens. Vir Markus is Jesus beide die seun van God, Dawid se Here, as ook die seun van die mens, Dawid se seun. Die teks sê af dat die menigtes, die gewone mense, aan Jesus se lippe gehang het. Ons kan dus aflei dat die volgende uitdaging, die morele uitdaging, meer tot die gewone mense gemik was as op die skrifgeleerdes. Jesus sê: Pas op vir die skrifgeleerdes wat graag in lang klere rondloop en van begroetinge op die mark te hou en van die voorste banke in die sinagoges en die voorste plekke by die maaltye. Hulle wat die huise van die weduwees opeet en vir die skyn lang gebede doen, hulle sal 'n swaarder oordeel ontvang. In hierdie teksgedeelte spreek Jesus twee dinge aan wat hom konstant gegrief het in sy aardse bediening, trots en skynheiligheid. Hy waarskyn die skare openlik teen die, die skrifgeleerdes se gesindheid. Iets wat vir my interessant is wanneer ek deur die evangelies lees, is dat Jesus baie maal krities was op die geestelike leiers van sy tyd, die fariseërs en die sadduseë en die skrifgeleerdes. Maar dat Jesus nooit krities en hard was op die gewone mense op straat. Nie. Miskien is dit vir ons ook 'n belangrike aanduiding van hoe Jesus hulle sien wat hulle self op verhewe plekke plaas. Hy waarskynlik dis die skare dan openlik teen die, die skrifgeleerdes se gesindheid. Jesus is minder gepla oor hulle teologie, hulle uitleg van die skrifte of hulle leringe. Vir Jesus was hulle gesindheid van meer belang. En hierdie gesindheid het nie goed aan hom gesit nie. Eerstens het die skrifgeleerdes 'n vreeslike geestelike trots in hulle gehad. Hulle het hulle self verhewe gesien as die gemiddelde man op straat. Hulle was per slot van rekening dan tog die geleerdes in die skrif. Hulle was die wat waar die waarheid geken het en almal anders was gesien as tweede rangse gelowiges. Dit het hulle 'n verhewe sin van belangrikheid gegee in hulle eie denke. Natuurlik, het baie van die gewone mense op straat daarvoor geval en in die Joodse kultuur van klas wil almal graag in die skrifgeleerdes se goeie boekies wees. Jesus waarskyn die mense daarteenoor en ontbloot die skrifgeleerdes se so trots. Maar meer as net hulle trots, ontbloot hy ook hulle skynheiligheid. As hulle trots maar tog geregverdig was, maar hulle godsdiens was so vals en eintlik in 'n sekere manier walg. Die Joodse geskiedkundiges vertel vir ons dat die skrifgeleerdes ook as fondsinsamelaars vir die tempel gedien het. Daarvoor het hulle natuurlik 'n lekker kommissie ontvang en die maklikste teikens vir hulle was die weduwees en die weerloses van die gemeenskap. Daardie mense wat in eenvoudige opregtheid die Here wou dien, selfs met hulle fondse al was dit min. Soos ons kan sien, was hierdie omstandighede 'n ideale teelgrond vir korrupsie. Die skrifgeleerdes het hulle posisies in die tempel, posisies wat tot voordeel van God se werk gebruik moes word, misbruik om eerder die mense uit te buit. Jesus sê hulle doen kamstig lang gebede, loop met tempelkleere rond en soek by almal aansien, maar eintlik is hulle godsdienstig veragtelik. Hulle is hoogmoedig en skynheilig. Dan hou Markus by die weduwee tema. Wanneer hy die volgende verhaal, die volgende uitdaging vertel, En Jesus het reg voor die skatkis gaan sit en gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi. En baie ryeikes het veel ingegooi en daar kom een arm weduwee en gooi twee geldstukkies in. Dit is 'n oortjie. Toe roep hy sy disippels na hom en sê vir hulle: "Voorwaar ek sê vir julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis gegooi het. Want hulle het almal uit hulle oorvloed ingegooi, maar sy het uit haar gebrek ingegooi." alles wat sy gehad het haar hele lewensonderryk Jesus sien hierdie weduwee wat die minste geld wat 'n mens kon kry in die skatkis gooi die kleinste geldeenheid gooi sy daarin dit was amper nie eens noemenswaardig nie so min was hierdie twee geldstukkies die geestelike uitdaging wat Jesus aan die disippels voorhou het eintlik niks met geld te doen markus is nog steeds op die hartsgesindheid van trots en eie waan van die skrifgeleerdes En hier kom Jesus dan en hy lig die opponerende hartsgesindheid uit. Die een van opregte nederige hartsaanbidding. Aan die een kant is daar die hogere mooi tempelklere skrifgeleerdesaanbidding. En aan die ander kant is daar die nederige twee geldstukkies weduweeaanbidding. Dit is hierdie aanbiddingsaksie van die weduwee wat Jesus aanprys as die beste een. Die weduwee het amper niks ingegooi nie. Maar wat sy ingegooi het, was alles wat sy gehad het. Die skrifgeleerdes en die rykes, hulle het baie meer ingegooi, maar tog het dit wat hulle ingegooi het, nie 'n duik in hulle sakke gemaak nie. Hierdie verhaal wys vir my dat dit vir Jesus baie meer gaan oor net as die bedrag. Dit gaan eintlik oor die koste. Dit gaan meer oor wat ek vir myself wil terughou. Asof dit gaan oor hoeveel ek gee. Dit gaan oor meer as geld. Dit gaan oor die hart. In die koninkryk van God wil God eintlik alles van ons hê. Hy wil ons hele bestaan hê. He. Hy wil al ons geld hê. Hy wil al ons invloed hê. Hy wil al ons besittings hê. Hy wil ons alles hê. Hy wil selfs ons hart hê. Dalk veral wil hy ons hart hê. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir hierdie teksgedeeltes wat ons kon studie. Ons dankie dat u deur u woord met ons praat. En dit is my gebed o, Here, dat ons nie soos die skrifgeleerdes so vasgevang sal word in die fynere punte van akademie en teologie dat ons 'n hartsaanbidding mis nie. Here, help ons om soos hierdie weduwee ons alles vir Jesus te gee. Help ons om volkomene aan U te behoort. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.